gedeelte van die werk waarna ons nou gaan kyk is menslike reaksies op die omgewing. En ons gaan ons spesifiek toespits op die senuweestelsel, die oog en die oor. Maar ons gaan natuurlik oor ander dinge ook gesels. Nou wat julle onderwysers vir julle behoort beskikbaar te gestel het al reeds tot op hierdie punt, is 'n dokument wat die WKOD of die departement, die onderwysdepartement beskikbaar gemaak het aan skole, wat bekend staan as die Graad 12 Lewenswetenskappe eksamenriglyne 2021. Nou ek het dit vir my leerders opgelaai na Teams toe, so dis vir hulle daar beskikbaar. Maar elke hoofstuk wat jy gaan leer, moet jy eers na hierdie dokument gaan kyk, want hierdie dokument sê vir jou presies wat van elke hoofstuk, wat is die inhoud wat jy moet kan bemeester, wat is die inhoud wat in die eksamenvraestelle gedek gaan word en oor vrae gaan word. So ek sal in hierdie skyfie vertonings oor die volgende paar lesse dat miskien praat oor ander dinge buite wat hierso staan. Verstaan, net om vir julle 'n beter geheelbeeld te kan gee, as ons praat oor spesifieke aspekte, maar jy hoef net dit te gaan leer wat op hierdie dokumente staan. So as ons nou vir die eerste gedeelte van die eerste paar lesse, wat ek al, is hierdie natuurlik als van toepassing, en dan as ons oorskuif na die oog en die oor toe, dan sal ek weer vir julle skuifie hê met presies wat julle by die oog en die oor hoef te ken. Maar volg asseblief hierdie dokument vir alle hoofstukke of eenhede wat julle gaan staan en leer wanneer julle voorberei vir eksamens. Nou as ons kyk na waarom het ons hierdie senuweestelsel? Nou ons bevind onsself in 'n omgewing waar daar gedurig veranderinge is. En daai veranderinge is nie net dinge wat plaasvind buite jou liggaam nie, maar natuurlik ook binne jou liggaam. En ons moet bewus wees van hierdie veranderinge sodat ons kan reageer op hierdie veranderinge. En daar's 3 hoofredes waarom ons wil reageer op veranderinge. Nie net reageer nie, maar ook bewus wees van wat die veranderinge is. En die eerste rede is natuurlik sodat jy jou selletjies altyd die beste kans gee om hulle funksies na hulle optimale vermoëns te kan verrig. En omdat jou selletjies natuurlik die kleinste funksionele eenheid is van alle lewe en hulle is interne, is hierdie meer van toepassing op veranderinge binne jou liggaam. En daai interne regulering, laat ons altyd seker maak dat die waterkonsentrasie, dat die bloedglikose vlakke, dat die stikstofafvalstof vlakke, dat jou gasse, hoeveelheid suurstof en koolstofdioksied teenwoordig, altyd jou temperatuur altyd gereguleer word, sodat jou selletjies kan funksioneer soos wat hulle moet funksioneer. Daai proses staan bekend as homeostase, die interne regulering. Maar ons sal dit nie kan doen as ons nie bewus kan raak van veranderinge in ons liggaam. Soos byvoorbeeld wat julle hierso op hierdie skets sien, daar is byvoorbeeld bloeddruk wat een van die veranderinge in die interne omgewing is, bloedsuikervlakke, natuurlik aan temperatuur, nie net uitwendig veranderinge wees nie, maar ook intern ervaar word. So homeostase is een van die redes waarom ons moet kan reageer op veranderinge in die omgewing. Die tweede rede is wanneer dit laat ons toe om beter aan te pas by 'n veranderde omgewing. Alright, dit raak miskien warmer en jy moet bewus wees van die hitte sodat jy iets daaromtrent kan doen. In die skaduwee gaan sit of miskien 'n bietjie gaan swem. Iets in daai lyn, verstaan? So ons moet ook dan bewus wees sodat ons kan aanpas en dan gaan dit ons kanse vir oorlewing natuurlik dan ook verbeter. So daar is jou hoofredes waarom ons nie net bewus moet wees van veranderinge in 'n interne en 'n eksterne omgewing nie, maar natuurlik ook kan reageer daarop. En dan sê hulle baie belangrik hierso is hierdie veranderinge, die interne en eksterne veranderinge staan bekend as 'n stimulus of 'n prikkel. Dis wat dit is. Nou daar's 2 stelsels in jou liggaam wat hierdie veranderinge koördineer en uitvoer, wat verantwoordelik is daarvoor. En die eerste stelsel is jou endokriene stelsel wat julle hierso sien. En jou endokriene stelsel, maak sommer nou 'n enetjie daarso, jou endokriene stelsel is jou stelsel wat verantwoordelik is by jou kliere actually verantwoordelik is om hormone vry te stel. En daai hormone kan natuurlik ook 'n reaksie teweegbring, soos byvoorbeeld die groeihormoon wat jou selle en jou bene en jou spiere en so natuurlik stimuleer om te vermeerder. En byvoorbeeld die prolaktien wat melkproduksie stimuleer of oksitosien wat kontraksies van die baarmoeder gaan stimuleer. So daar's hormone wat ook 'n reaksie tot gevolg kan hê. En behalwe hormone wat natuurlik deur die endokriene stelsel vrygestel word, is daar ook elektriese impulse wat vanaf jou senuweestelsel afkomstig is wat natuurlik ook selle kan stimuleer om veranderinge teweeg te kan bring. So dis waarom hierdie 2 stelsels verantwoordelik is, maar ons gaan ons eintlik net toespits in hierdie hoofstuk op die senuweestelsel. Ons sal hierna gaan ons kyk
na die endokriene stelsel ook, maar nou net senuweestelsel. So kom ons kyk gou na wat is eksterne en interne prikkels. Nou daar sê hulle vir jou, jou eksterne omgewing is omgewing buite die liggaam. Dis natuurlik van selfsprekend die naam sê dit vir jou. Byvoorbeeld van die faktore wat mag verander soos temperatuur, lig, beskikbaarheid van water ensovoorts. Dis alles eksterne omgewings, maar ons weet mos daar's nie net veranderinge uitwendig buite ons liggaam nie, maar ook veranderinge inwendig. Jy kan mos voel as jou maag pyn. Jy kan mos voel as daar so 'n inflammasie iewers is. So dis intern ook. So omgewing binne in jou liggaam. Byvoorbeeld konsentrasie van gasse, so CO2, suurstof, ons praat van waterkonsentrasie wat by jou niere 'n groot rol speel. So ja, al daai veranderinge binne jou liggaam en jy moet bewus wees daarvan, soos ek sê, vir homeostase, sodat jy daai interne omgewing kan reguleer om jou selletjies die beste kans te gee om te funksioneer na hulle optimum, want jou selletjies maak natuurlik jou weefsels op, jou weefsels jou organe en jou organe natuurlik jou stelsels. So as jou selle happy is, dan gaan op die einde jou stelsels ook natuurlik funksioneer soos wat hulle moet funksioneer. Nou hierso kom ons net gaan weer na homeostase toe. Soos ek sê, is 'n verskriklike belangrike konsep is hierdie homeostase. So ons loer maar net gevinnig daarna. Die liggaam werk hard om sy interne omgewing so konstant moontlik te hou. En jy het natuurlik 'n klomp stelsels betrokke by dit. Jou asemhalingsstelsel is daarso, jou endokriene stelsel is daarso, jou uitskeidingsstelsel is daarso. Jou vel is natuurlik ook grootliks betrokke daarso by so. Jy het 'n klomp stelsels wat help spysverteringsstelsel, wat help om hierdie konstante interne omgewing te skep vir jou selletjies om goed te funksioneer. En dit staan bekend as homeostase wat jy daarso het. Alright, so hou daai net in gedagte en hierdie het ons eintlik maar klaar oor sit en praat. Nou as ons kom by die senuweestelsel, dan gaan ek net gou eers die basiese gebeure vir jou opsom van presies wat is die rolspelers wat betrokke is dan naby hierdie senuweestelsel komponent van koördinasie, met ander woorde bewuswording en reaksie op 'n verandering in jou omgewing. En jou eerste rolspelertjie wat jy hierso sien is jou reseptore. Nou reseptore is spesiale selletjies of dit kan senuweeselle ook wees wat sensitief is vir veranderinge. En daai reseptore moet net bewus raak van hierdie veranderinge. Hulle hoef te weet wat die verandering is, dit is nie hulle werkie. Hulle moet net veranderinge optel. En soos ek sê, daai veranderinge noem ons 'n prikkel of 'n stimulus. Dan word dit omgeskakel na 'n impuls wat vervoer word na jou brein toe. En daar by jou brein gaan jy natuurlik integrasie gaan plaasvind, jy gaan besluitnemings maak oor hierdie informasie, die informasie gaan geanaliseer word, verstaan? Maar jy moet jou brein gaan besluit wat is hierdie verandering en hoe jy daarop gaan reageer. Maar jou brein kan nie self daarop reageer nie. So nou moet hy impulse stuur vir weefsels of organe wat bekend staan as effektore. Daar sê effektore. En dit is jou spiere en jou kliere wat natuurlik verantwoordelik gaan wees vir die vrystelling van hormone en natuurlik spiere vir samentrekking en verslapping sodat jy vinnige veranderinge kan bewerkstellig. So dis jou effektore. Nou jou brein en jou spinale koord. Dit staan bekend as jou sentrale senuweestelsel. En al die senuwees of senuweeselle wat deel vorm van senuwees wat impulse vat na jou sentrale senuweestelsel en al die senuwees of senuweeselle wat impulse wegvat van die senuweestelsel, hulle vorm almal deel uit van die periferale senuweestelsel. Alright. So organismes se reseptore neem veranderinge in die omgewing waar as stimuli of prikkels. 'n Impuls word na die brein gestuur wat die inligting interpreteer en dan impulse word na effektore gelei waaraan gaan reageer. So dit is die basiese konsep van wat gebeur of hoe jou liggaam gaan werk omtrent 'n verandering. Nou omdat jou senuweestelsel 'n bietjie meer van 'n komplekse stelsel is, gaan ons gou hierna kyk. Na wat is alles deel en wie's almal die rolspelers as ons praat van die senuweestelsel? Nou die heel eerste vertakking wat jy het, jou heel eerste vertakking wat jy sit in hardloop, is dat jy moet bewus wees dat jou senuweestelsel bestaan uit twee hoofkategorieë. Jou sentrale senuweestelsel, wat ons pas op die vorige skyfie gedoen het, en dan jou periferale senuweestelsel. Nou, jou sentrale senuweestelsel, dis natuurlik jou brein, wat daar so bo sit, en jou spinale koord, wat hierso afloop, in jou wervelkolom. Dit is jou sentrale senuweestelsel. Jou periferale senuweestelsel is al jou senuwees wat in en uit jou brein uit, en al jou senuwees wat in en uit jou spinale koord uit hardloop.
Dis jou periferale senuwees. Want periferie beteken rondom. Okay? En sentraal is natuurlik in die middel. So periferaal is al die senuwees buite of rondom jou sentrale senuweestelsel. Nou, daar het ek vir julle gesê, sentrale senuweestelsel bestaan uit jou brein, wat daai pert is wat daar bo sit, en dan natuurlik jou spinale koord of jou rugmurg wat binne jou wervelkolom sit. En jou brein is die orgaan. Natuurlik 'n geweldige versameling senuweestelsel wat jou brein as 'n orgaan vorm, 'n merkwaardige orgaan. Maar jou brein ontvang die impulse, soos hulle sê, van assessering, interpretering, besluitneming. En dan het jy jou spinale koord wat natuurlik impulse gelei na gedeeltes wat nie in jou kop is nie. Verstaan, dit is wat jou spinale koord of jou rugmerg, dis 'n verlenging van jou brein. Verstaan, as daar impulse moet gaan na jou oë of vanaf jou oë toe na jou mond, vanaf jou mond na jou oor of vanaf jou, kan dit direk in jou brein in hardloop. Maar alles natuurlik onder jou kop. Daai impulse moet jy gaan na jou rugmerg toe, na jou spinale koord toe. En daarvan af gaan dit op na jou brein toe. En natuurlik as 'n spier in jou voet of jou arms of jou boude moet reageer, dan moet daai impulse uitkom by daai spiere en dit gaan dan via jou spinale koord of jou rugmurg uitkom by daai spesifieke effektore of dit nou kliere is of spiere. Verstaan jy wat nie in die kopgedeelte is nie. En dis waarvoor jy 'n rugmurg het. OK. So behalwe jou sentrale senuweestelsel, sit dus met 'n periferale senuweestelsel soos wat ek gesê het. En dit is al hierdie senuwees met senuweefesels binne hulle wat in en uit jou sentrale senuweestelsel uitbeweeg. Natuurlik kry jy senuwees wat in en uit jou brein uitgaan en ons noem hulle spinale. Ag, hoor vir my, kraniale periferale senuwees. En dan kry ons hierdie ouens hier in die onderkant omdat hulle in en uit jou spinale koord of jou rugmurg uitgaan, noem ons hulle spinale periferale senuwees. Right. So daar kan jy 'n kraniale periferale senuwees sien. En hier kan jy spinale periferale senuwees sien. Nou voor ons aangaan, onthou 'n senuwee is baie soortgelyk soos 'n spier wat jy geleer het in diereweefsels. As jy 'n spier deursny, bestaan dit uit spierbondels uit en as jy spierbondels deursny, bestaan dit uit spiervesels uit. Selfe situasie hierso by senuwees. 'n Senuwee deursny kry jy senuweebondels en as jy die bondels deursny, kry jy senuweevesels. Right. So daai senuweefesels wat binne senuwees sit, daar kan senuweefesels wees wat impulse na die sentrale senuweestelsel gelei of weg van die senuweestelsel gelei. Right. So indien dit impulse gelei weg van die sentrale senuweestelsel, ons gebruik hom 'n groen weer vir 'n slag. Indien dit impulse gelei weg van die senuweestelsel na effektore toe, dan praat ons van motoriese periferale senuwees. As dit senuweimpulse na die sentrale senuweestelsel gelei vanaf reseptore, dan praat ons van sensoriese periferale senuwees. Right. En nou as ons weer kyk na motoriese periferale senuwees, nou kan motories of gaan na effektore toe wat willekeurig beheer kan word, naamlik jou skeletspiere, of dit kan impulse gelei na effektore toe wat outomaties funksioneer. Met ander woorde onwillekeurig. Indien dit gaan na willekeurige so skeletspiere toe, dan praat ons van jou somatiese motoriese periferale stelsel. Indien dit beweeg na effektore toe soos jou kliere, jou gladde spiere en jou hart wat jy nie kan beheer nie, wat byvoorbeeld onwillekeurige effektore is. Effektore wat dit gaan verantwoordelik wees vir 'n reaksie, hoor. Dan praat ons van autonome motoriese periferale senuweestelsel. Right. En dan kom ons weer by nog 'n vertakkingkie wat hier in die onderkant is. Indien daai impulse gaan na effektore toe wat onwillekeurig is wat outomaties funksioneer, dan kan dit twee verskillende effekte op daai effektore hê, op daai kliere of die spiere hê. Dit kan of 'n aktiverende effek hê, dan noem ons dit simpaties of hulle verwys ook daarna as veg of vlug. Of dit kan 'n inhiberende of 'n kalmerende of 'n rustende effek hê. En dan noem ons dit parasimpatiese effek. OK, wat antagonisties is teenoor simpaties. Om vir jou voorbeeld te gee, 'n simpatiese reaksie is byvoorbeeld as jou hartspier samentrekkings versnel. Parasimpaties weer sal wees as dit vertraag, as dit rustiger pomp. Nog 'n voorbeeldjie sal wees as jou bloedvate byvoorbeeld vernou terwyl die ander een is waar jou bloedvate byvoorbeeld verwyd. Simpaties sal wees as jou haartjies op jou vel regop staan, parasimpaties wees as hulle weer gaan lê.
Sympathies sal wees, byvoorbeeld as jou iris verwyd, terwyl parasympathies sal wees as jou iris weer vernou. Verstaan jy nou al die voorbeelde wat ek genoem het, was waar dan nou spiere betrokke is wat jy nie kan beheer nie. En dis hoekom dit autonome senuweestelsel is. Alright, effektore wat jy nie kan beheer nie, wat onwillekeurig is. So as jy nou kyk na die koördinasie en respons, nou vat ons hom net so klein bietjie verder en 'n bietjie meer detail met 'n voorbeeld. So as jy nou met die motor sit en ry daarse en daar is nou 'n rooi lig. Nou natuurlik is ons nou reseptore in die oog wat daai verandering waarneem. OK? En met ander woorde daai verandering, daai lig wat nou rooi slaan, dit is die stimulus. Die reseptore in jou oog wat jy later van gaan leer wat bekend staan as fotoreseptore, neem daai verandering waar. En dan word 'n impuls gestuur vir die brein. OK? Waar die prosesering plaasvind van daai impuls. Met ander woorde, dit gaan dien as informatie wat die brein dan interpreteer, analyseer en 'n besluit neem op hoe jy daar gaan reageer. En dan word 'n impuls gestuur natuurlik vanaf jou sentrale senuweestelsel na jou effektore toe. In hierdie geval jou spiere in hierdie voorbeeld, want jy gaan mos nou briek trap, né? Maar in Suid-Afrika werk dit mos nou nie so nie. Deesdae as mense mos 'n rooi lig sien, dan trap hulle sommer die petrolpedaal en ry hulle al hoe vinniger. Rooi beteken nie meer wat dit veronderstel is om te beteken nie. Maar ek hoop julle doen dan nog die regte ding. So dit is dan die respons wat jy gaan hê. So dis die basiese idee van hoe jy veranderinge bewus raak van veranderinge, besluit neem op die veranderinge en dan reageer op die veranderinge. So maak asseblief net seker voordat ons aangaan dat julle hierdie definisietjies, hierdie woordjies, se definisietjies of net omskrywings daarom net almal ken. En dis nommer 1 is dat 'n stimulus net enige verandering is in jou omgewing. En dit staan ook as 'n prikkel bekend, hoor. En dan 'n reseptor kan of 'n senuweesel wees vir al die in jou vel wat spesiaal wat eintlik maar net spesiale dendrietpunte is van senuweeselle. Of dit kan gespesialiseerde selle wees wat natuurlik in kontak is met 'n senuweesel. Maar daai reseptore is wat 'n stimulus waarneem. OK? En dan 'n neuron is 'n gespesialiseerde sel wat 'n elektriese boodskap oor die liggaam dra na en van die sentrale senuweestelsel. En dan weer eens 'n impuls is net 'n elektriese boodskap wat langs 'n neuron gedra word. As ons nou wil aangaan, moet ons natuurlik seker maak van die hoe presies 'n senuweesel lyk. Ons het so 'n bietjie graad 10 vir julle probeer leer, maar ek twyfel of julle onthou van graad 10 af wat julle veronderstel is om te onthou. Maar as hulle vir julle vra vir die bou van 'n tipiese neuron, sal hy so lyk. Right. So al hierdie byskrifte wat jy hierso het. Onthou dis is nou wat 'n senuweesel is. Dis nie 'n senuwee nie. Dis een van die senuweeselle wat deel is van die senuweebondel wat deel is van jou senuwees. So moenie asseblief nie hulle verwar nie. Hierdie is 'n senuweesel. So al hierdie parte moet jy natuurlik ken. So toe jy die bou geleer het destyds van die tipiese diersel, dan is dit eintlik net maar hierdie gedeelte wat jy geleer het. Natuurlik met 'n membraan en natuurlik sitoplasma en die selkern met verskillende organelle daarso, maar omdat die senuweesel spesiaal is, omdat dit impulse gelei, lyk hy 'n bietjie anderste en het hy al hierdie addisionele vertakkings by. Maar hierdie gedeelte waar die sitoplasma en die kern natuurlik is, dit staan bekend as jou selliggaam. Alright, en dit is belangrik want jy gaan daai woordjie nog nodig kry, selliggaam, wanneer jy ander sekere dinge moet beskryf. Die volgende ding is natuurlik jou selkern, want ons natuurlik weet wat ons van leer waar jou genetiese materiaal voorkom, jou erflikheidseienskappe kom maar voor, fantasties. En dan in die sitoplasma wat jy daar het jy sulke struktuurtjies bekend as nisselkorrels. Nou dis iets nuuts. Nou al wat nisselkorrels is, het ek vir julle 'n mooi prentjie gesit wat ek gekry het van nisselkorrels. Nisselkorrels is net sulke clusters. ER, onthou julle ER, jy het ons grove ER gekry en AER gekry, nê, gladde ER. Nou, nisselkorrels is clusters grove ER. En is natuurlik 'n klomp ribosome wat daai ER natuurlik grof maak. So dit is maar net setels, plekke waar proteïene vervaardig word. Maar daai teenwoordigheid van nisselkorrels gaan ook 'n bietjie later 'n rol speel, so julle moet asseblief daai naam ook ken. En dan benewens dit het ons natuurlik hierdie uitsteeksels gedeeltes wat so sit en oploop. En dit staan bekend as dendrons. Daai ouens wat so sit en oploop, dis dendrons. Alraai. En op dendrons sit jy met sulke vertakkingkies bekend as dendriete. En ja, elke woordjie moet jy hierso ken. Elke byskrifie moet jy ken. So dis dendriete wat op dendrons sit. En dan het jy so lang uitsteekseltjie wat hier in die middel sit hier onder.
En daai uitsteekseltjie staan bekend as 'n akson. Alrite. En om uitsteeksels kan daar baie keer hierdie strukture voorkom. OK, en dit gaan baie voorkom by senuweeselle. Party senuweeselle het dit om aksone, party senuweeselle het dit om aksone en dendriete, soos wat julle later gaan sien. Nou, daai strukture bestaan eintlik uit twee dele uit. En die een deel is 'n selletjie. 'n Selletjie. Nou, as daai aksontjie is, is daar 'n selletjie wat om daai akson sit. Net so 'n selletjie, so 'n plat selletjie wat om hom sit. En nou begin daai selletjie al om my akson groei. En soos wat daai selletjie groei, vorm dit so vetagtige stof. Dit gee so vetagtige stof binne toe af wat jy nou daar sien, hierdie geelerigheid wat jy daar sien. Dis nou die vetagtige stof. Kom ons maak net so 'n bietjie skoon daarso. Daai geel wat jy daar sien, daai halwe beige kleur, daai custard kleur. Daai is hy vetagtige stof waarvan ons praat. En dit is mielien. Daai woordjie wat jy daar sien, dis mielien. En mielien help natuurlik om impulse vinniger te gelei oor 'n neuron. OK. En soos ek vir jou sê, daai selletjie wat ek nou geteken het, wat om aksone groei en soos wat dit om homself groei die heeltyd, vorm dit hierdie mielien binne toe. Daai selletjie se naam is 'n Schwann sel. Right? En dan in Schwann selle daar's onderbrekings tussen Schwann selle. Tussen hierdie mielien worsies wat basies gevorm word. En daai staan bekend as knope van 'n rivier. En hierdie teenwoordigheid van hierdie knope versnel ook impulsgeleiding. So jou senuweesel is natuurlik geweldig goed struktureel aangepas om impulse so vinnig as moontlik te gelei sodat daai impulse natuurlik baie vinnig kan uitkom by jou sentrale senuweestelsel of baie vinnig kan uitkom by jou effektore sodat jy kan reageer op veranderinge. En seker veranderinge moet jy baie vinnig op reageer om jouself bietjie te kan beskerm. Maar ons sal daaroor 'n bietjie later gesels. Nou wat julle ook natuurlik hier sien, kom ons vat 'n ander kleur, is die rigting van 'n impuls. Nou in hierdie spesifieke tipe neuron wat jy kry, gaan die rigting van jou impuls altyd daai kant toe wees. En hoekom sê jy so? Want dendriete gelei impulse altyd na in selliggaam toe. OK, altyd. Dis wat 'n dendriet doen. Dit gelei impulse na in selliggaam toe. Jou aksone gelei impulse weg van 'n selliggaam af. En dis hoekom hulle vir jou illustreer hierso dat die rigting van die impuls in daai kant toe gaan. Alrite. So asseblief, jy moet hierdie goedjies baie mooi leer. En dan die aan die einde natuurlik, soos wat jou akson afloop, dan vertak jou akson in gedeeltes wat bekend staan, daai vertakkings wat jy onder het. Kom ons sit kleur dit sommer in. Al daai vertakkingies. Dit is jou akson terminale eindinge wat jy sien, eindpunte. En elkeen van hulle eindig met so 'n knoppie soos wat jy sien. En ons noem daai sinaptiese knoppies. En ons gaan later oor hulle praat en dit is verskriklik baie belangrik. Want om jou senuweeselle is nie direk in kontak met mekaar nie. So die impuls moet op 'n manier gelei word van die een senuweesel na die volgende senuweesel. En dit is waar hierdie ouetjies 'n groot rol gaan speel. So ons gaan later daaroor ook sit en praat, maar asseblief, julle moet hierdie sinaptiese knoppies byskrif ook baie goed ken. As ek moet sê al hierdie byskrifte is baie belangrik. Nou op grond van struktuur. Nou kom ons kyk na die selliggaam, nee, ons moet 'n ander kleur vat. Kom ons kyk na die selliggaam gedeeltes wat natuurlik daar sit en natuurlik wat daar so sit en natuurlik wat daar so sit. So dit is wat die selliggame is. Nou op grond van struktuur word neurone geklassifiseer op grond van die hoeveelheid uitsteeksels wat uit of in die selliggame ingaan. Nou hierse kan ons sien is 'n hele klomp, hier is sommer 1 2 3 4 5 6. So omdat daar baie uitsteeksels in en uit die selliggaam uitgaan, praat ons van 'n multi. Multi beteken baie. 'n Multipolêr, en polêr verwys na 'n liggaam toe. OK, so dit is multipolêre neuron. Hierdie ouetjie aan die een kant, kom ons maak hom net gou vinnig bietjie skoon daarso. Daai ouetjie wat die selliggaam daarso is, moet jy mooi kyk. Daar's net een uitsteeksel daarso sit hy, net een uitsteekseltjie wat uit die selliggaam uitgaan. En dan vertak daai uitsteeksel natuurlik hierdie kant toe en daai kant toe in twee. Maar omdat daar een uitsteeksel uit jou selliggaam, maar as jou selliggaam, kom ons teken hom net 'n bietjie mooier en dan sy een uitsteeksel wat daar uitgaan en dan vertak hy in twee. En daai staan dan nou bekend as unipolêr of monopolêr, want uni en mono beteken een. Terwyl hierdie ouetjie jou selliggaam het, is baie maklik om te sien. Daar's een daai kant toe en een daai kant toe. So dis twee. En dis waarom hierdie tipe neuron op grond van struktuur bekend staan as 'n bipolêre neuron, want bi beteken 2.
Neurone kan ook natuurlik geklassifiseer word op grond van funksie. Nou, neurone wat impulse gelei vanaf reseptore toe. Nou, onthou ek het net ook vir julle gesê, reseptore kan spesiale selletjies wees, of dit kan senuweesselle wees. In hierdie voorbeeldjie hierso kan jy sommer sien, daai punte van daai vertakkings van daai senuweesel is spesiaal aangepas om op te tree as reseptore, om veranderinge waar te neem. So, baie keer is dit selle en baie keer is dit neurone. Maar, 'n neuron wat in funksie gelei vanaf reseptore na die sentrale senuweestelsel, dit staan bekend as sensoriese neurone. So, dis 'n klassifikasie op grond van funksie. Maar as jy kyk op grond van struktuur, jylle behoort ons nou te kan sê, want jylle is ons nou slim, op die vorige skuifie, op grond van struktuur, hoe klassifiseer ons hierdie neuron? Nou, ek jy moet sien, is die selliggaam, kyk die uitsteeksels, en daar is een uitsteeksel. So, hierdie sensoriese neuron op grond van sy funksie, is ook 'n unipolêre neuron op grond van sy struktuur. Daar is hy, jy sien jylle raak al hoe slimmer. En dan in jou sentrale senuweestelsel, wat natuurlik jou brein en jou rugmerg is, kan ons ook, wel, nie kan nie, is daar ook sulke spesiale senuwees wat daarin voorkom, wat bekend staan as verbindings- of interneurone. En hulle het 'n baie spesiale rol wat hulle speel, maar die rol wat hulle speel is tydens refleksaksies, waaroor ons ook bietjie later sal gesels. Hulle werk is om 'n impuls direk oor te dra vanaf 'n sensoriese neuron na 'n multipolêre neuron, dat daai impuls vinnig by effektore kan uitkom sodat jy vinnig reageer. Maar dis verbindingsneurone. En jy kan ook kyk op grond van sy struktuur, verbindingsneurone, dat hulle natuurlik uit die selliggaam uit, in of uit die selliggaam uit, is daar baie uitsteeksels, baie vertakkings. Met ander woorde, dit is ook 'n voorbeeld van 'n multipolêre. En dan op grond van struktuur ook, kan jy sien, hierdie ou is ook 'n multipolêre neuron. Kyk, die een wat ons geleer het by die basiese bou van 'n neuron, is hierdie ouetjie wat ons gedoen het. Maar op grond van funksie, staan hy bekend as 'n motoriese neuron, want hy gelei 'n impuls vanaf die sentrale senuweestelsel na jou effektore toe. En dis wat motoriese neurone doen. Daar is hy, motoriese neurone. Alright. So nou het julle verskillende neurone geleer op grond van hulle struktuur, hoe hulle lyk, en ook verskillende neurone geleer op grond van hulle funksie. So as ons nou kyk na ons senuwee, ag verskoon tog hierdie dingetjie, hy het nou so 'n bietjie verkranklik geraak hier die bokant. Ek sal later 'n bietjie, maar daar staan 'n senuwee. So kom ons kyk net gou, ons recap net gou vinnig hoe 'n senuwee lyk. So daar het ek vir jou gesê, daar is nou volledige senuwee. En dis kom ek sê, as jy 'n senuwee deursny, kry jy senuwee bondels. En as jy senuwee bondels deursny, kry jy senuwee vesels, wat natuurlik jou senuwee selle is of neurone. Ons noem dit 'n vesel want dit is lank. Alright, dis ook kom ons 'n spiersel, 'n spiervesel noem, want hy is lank. En jy kan ons die bou natuurlik sien, jy gaan nou nie deur al hierdie verskillende strukture nie, maar daar is nou 'n bou van een van hierdie senuweefesels of senuweeselle. Nou hier is 'n mooi prentjie waar jy baie mooi kan sien die akson wat daar in die middel loop en dan kan jy hierdie swamselletjie sien. Daar kan jy die kern sien van die swamsel, daar is die kern van die swamsel. So hierdie ouetjie wat hierdie snaakse kleur is hier die buitekant, dis die Schwann sel. En soek sê, hy begin groei om die akson, en soos wat hy om homself die heel tyd groei, vorm hy hierdie vetagtige stof, hy laag, wat later aan 'n laagie vorm, wat bekend staan as myelien, wat soos ek sê, wat belangrike rol speel in die geleiding van 'n impuls, die snelheid wat in 'n impuls gelei word. En omdat ons werk met 'n neuron, praat as jy sommer hier van 'n selmembraan mee nie, hierdie ou kry sommer spesiale naam, en daai naam vir die membraan wat 'n senuweesel omring, staan bekend as 'n neurilemma. Alright, 'n neurilemma. En in hier wys ek maar net vir jou aan hierdie kant van die Schwann selletjie wat al in die ronde van die akson groei en elke keer vorm dit hierdie vetagtige stof myelien binne toe. En dan daar is maar net ook vir jou weer 'n prentjie van 'n senuwee met senuweebondels met name van hierdie verskillende membrane, maar dit word nie van julle verwag om daai te ken nie, hoor. We'll be right back.